een Barbie movie gesien? Die meisie wat met die pink rok wat sy altyd sing. Jo jo, en die ou kind wat altyd sing I'm just kidding. Okay, wow. Het julle gehoor Mr. Beast Festival is nou die winkel? Oh, yeah. Ek is rarig om ons gaan winkel toe. Okay. Ja, okay. Maar ek wil nie gaan nie. Maar hoekom nie? Ek is bang. Maar ons is honger. Maar ek is nie, ek is bang. Okay, kom maar. Ja, ek en hy sal gaan. Ek is honger. Gaan jy saam kom? Ja. Okay. Some time later. Jo, ek spyt dat dit nie saam gegaan nie. Nou, jy moes. Jy was bang, so. Maar, nou wil ek hee. Maar, jy moet saam kom. Julle, dit laat denk my baan, Jesha, toe die mense na die stad Kanaan toe weggaan nie. Want die mense was so groot en hulle was so bang hulle verloor en die Here help hulle nie. Maar, hulle loop vir ses dae een keer om die stad Jericho en die sewende dag sewe keer en raas vreeslik. Die mure val in mekaar en hulle wen julle. Josua 1 vers 9. Ek self gee jou die opdrag. Wees sterk, wees vasberade, moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou oral waar jy gaan. O ja, Josua is seker 'n cool boek om te lees. Kan jy onthou, die Bybel bestaan uit die Ou Testament en die Nuwe Testament. Kan jy onthou wat die eerste 7 boeke is in die Ou Testament? Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomium, Josua en Rigters. Ek's dors. Kom ons gaan weer winkel toe. Wil jy nou saam gaan? Ja. Ja. Hoop. Okay.